Pasella is trots Suid-Afrikaans en die week basyn ons dit uit. Ons gesels wêreldbeker sake met oudbokke Chester Williams en Jan Boland Kutsie. Gooi trotse plaaslike bestanddele in die pot. Paul kry sy lê op Anna Davel se bank en ons sing sal op en sokkie op die Franshoek wynroete. Pasella, trotse bok ondersteuners. Woensdag 7:30 SABC2. Maak seker jy kyk Pasella.